Met hierdie video kyk ons na die opsie binne Excel wat genoem word pivot tabelle of dan nou pivot tables. Dit is seker een van die mees belangrike funksies binne Excel om te gebruik en mense is gewoonlik baie bang daarvoor want hulle hoor pivot tables en dit klink vreeslik ingewikkeld. Maar dit is eintlik 'n baie eenvoudige hulpmiddel om te gebruik. Die heel belangrikste is dat die data wat jy gaan gebruik moet in die regte formaat wees. So as ons op die skerm kyk, sal julle sien ons het 'n tabel met inligting met 'n datum en julle moet maar verskoon, my datums is ongelukkig in Engels, want dit is die stelling van my Windows omgewing. Dan het ons name, ons het die ID-kaartnommer, 'n streek, 'n departement en uitgawe. Nou as ons na hierdie data wil kyk in verskillende kombinasies, kan ons soos ons in 'n vorige video gesien het, die filter opsie aanskakel en dan met die filter na verskillende kombinasies kyk. Excel sê kom ons maak dit vir jou makliker en ons gebruik pivot tabelle. So ek gaan dadelik gou spring na 'n pivot tabel toe dat julle kan sien hoe ek hierdie data gebruik het en hoe ek dan eenvoudig met 'n pivot tabel die data kan manipuleer. So hier het ons die eindresultaat. Ons het byvoorbeeld hier ons departemente. Hier het ons al ons streke. En in die middel het ons dan die uitgawesyfers. So nou is dit maklik om na verskillende kombinasies baie vinnig te kyk. Ek gaan op hierdie blokkie selekteer en ek sê byvoorbeeld ek soek die bemarking en die onderhoud departemente en haal net dit vir my uit en vir watter streek soek ek dit. Byvoorbeeld net vir Japan en Portugal. En so kan jy maklik jou data manipuleer. Dit is regtig baie eenvoudig. So kom ons gaan terug na ons oorspronklike data toe. En ek het in 'n vorige video ook genoem toe ons gekyk het na tables of insert tables waarna Excel verwys, waar jy data vat en jy omskep dit na 'n tabel en jy gee die tabel 'n naam. Nou die voordeel daarvan is wanneer jy die pivot tabelle gaan skep, dan kan jy daardie naam gebruik. Wat is die groot voordeel van 'n tabel te gebruik in Excel? Is wanneer jy nuwe data aan die kant sou bysit, raak die tabel groter en as jy data aan die onderkant bysit, raak die tabel outomaties groter. So as jy nuwe data byvoeg, dan gaan jou pivot tabel outomaties die nuwe data bevat. So kom ons vat die data en ons omskep dit eers in 'n tabel. So ek selekteer 'n selletjie in die data. Ek gaan na insert en ek selekteer table. Outomaties kies hy vir my die totale data. Ek bevestig dat ek wel headers of opskrifte het en ek sê OK. Outomaties wat Excel doen, hy omskep dit in 'n tabel en hy sit vir my die filterknoppies aan die bokante by. Ek gaan nie hierdie filterknoppies op hierdie stadium gebruik nie, want die pivot tabel gaan dit meer effektief gebruik. Wat ek wel gaan doen is ek gaan die tabel 'n naam gee. So ek selekteer 'n selletjie in die tabel. Ek gaan na die table design opsie toe en hier heel aan die linkerkant het Excel dit outomaties genoem table 1. Kom ons noem dit uitgawes. Uitgawes 2019. En onthou om as jy syfers en woorde gebruik om nie leesspasies te laat wanneer jy 'n tabel 'n naam gee nie, altyd 'n soliede woord of nommer. En ek druk my enter sleutel om te bevestig. Nou gaan ek 'n pivot tabel hier uitskep. Ek klik binne in die tabel. Ek gaan na insert toe weer. Ek gaan na pivot table. Hy gaan outomaties die tabel se naam optel. Uitgawes 2019 en dit is altyd 'n goeie plan om jou pivot table op 'n nuwe worksheet of op 'n nuwe staat of werkstaat te gaan skep. Ek sê OK.
Outomaties het ek 'n nuwe werkstaat en ek kry die volgende skerm. Ek het aan die regterkant sien ek al die opskrifte van al die tabelle in my data. Aan die linkerkant is waar die pivot tabel geskep gaan word. So al wat ek nou doen is ek moet hierdie 4 blokkies hieronder gebruik om die kombinasies te skep. In jou value blokkie gaan jy gewoonlik die kolom plaas wat die syfers bevat. So ek gaan op uitgawe selekteer en ek trek hom net af en plaas hom daar. Nou kan ek besluit aan die linkerkant van my pivot tabel of aan die bokant van my pivot tabel watter kolomme ek wil hê. Kom ons kyk in hierdie geval, sê ons gaan streek links plaas en kyk wat gebeur op die skerm. Ek kry my streke aan die linkerkant en dan die uitgawes. Ek gaan terug na die regterkant van die skerm. Ek sê, kom ons kyk na 'n kombinasie met departemente. En daar het ek 'n pivot tabel wat vir my die streke gee en die uitgawe departemente. En nou kan ek met daardie knoppie die kombinasie selekteer wat ek soek. Kom ons kyk byvoorbeeld na 'n datumveld. Ons sal byvoorbeeld per maand kyk per departement. So aan die onderkant gaan ek hier aan die regterkant gaan ek streek uithaal en ek gaan die datum daarin plaas. Outomaties sal julle sien dat Excel vir die datums dit dan ook per maand groepeer. So as ek aan die linkerkant kyk, kan jy nou sien ek het per maand het ek die inligting. So daar is 'n klein plussie en hy sal vir my die details wys van die datums. Ek kan die plussie toemaak en so kan ek my data manipuleer. So ja, as jy 'n datumveld het, is dit baie belangrik dat jou spelling korrek is, want as byvoorbeeld in jou datumveld een van die datums verkeerd gespel is, gaan hy jou nie toelaat om die datum te gebruik nie. Hy gaan dit nie groepeer vir jou nie, want hy gaan dit net as woorde sien en nie as spesifieke datums nie. Nou, wanneer ek in 'n pivot tabel sou selekteer, gaan ek ook hier aan die bokant 'n pivot table analyze button kry en ook 'n design button. By die design knoppie kan jy maklik hier uit 'n lys uit gaan kies hoe jy wil hê jou pivot tabel geformateer moet wees. Jy kan enige kombinasie selekteer. Kom ons hou dit eenvoudig, anders raak dit bietjie te besig. En kom ons sê ek wil byvoorbeeld net kom ons gebruik sommer hierdie opsie. Daar's hy. As ek hom sou oopmaak 'n maand, kom ons kyk wat gebeur. Outomaties die formatering pas aan. Volgende wat jy ook sou wou doen met 'n pivot tabel is om in plaas van hierdie knoppies wat jy elke keer moet selekteer om kombinasies te gaan kies, kan jy vir die pivot tabel sê om vir jou wat hulle noem slicers te skep. So met ander woorde, menu opsies waar jy dit kan kies sonder om op hierdie knoppies te kom selekteer. So ek kies enige sel in 'n pivot tabel. Ek gaan na die pivot table analyze toe en hier het ek 'n opsie wat sê insert slicer. En hy vra vir my vir watter kolomme soek jy slicers? Ek weet ek het departemente gebruik en ek weet ook ek het datums gebruik. Ek sê OK en nou kan ek hulle hierna toe skuif en nou is dit vir my maklik om na details te kyk. Ek kan byvoorbeeld sê wys net vir my bemarking en hy wys vir my die bemarking of die onderhoudmense of sodra ek een van hierdie selekteer, sal julle sien die rooi kruisie kom aan. As ek hom selekteer, sien ek weer al my data. Net so aan die linkerkant kan ek nou per datum gaan kyk of ek kan weer eens na al die datums kyk. Die laaste vinnige opsie wat 'n ou sou wou doen, is om 'n grafiek te skep van jou data. So weer eens, ons noem dit 'n pivot chart. Ek kies 'n selletjie in die pivot tabel. Ek gaan na die pivot table analyze toe en hier het ek 'n pivot chart opsie. Ek selekteer dit en ek sê byvoorbeeld ek wil net hierdie spesifieke grafiek hê of column chart wat hulle dit noem en ek sê OK.
En nou, soos ek die data verander in my slicers aan die bokant, sal julle sien dat die data in die pivot chart of grafiek ook verander, of enige kombinasies, as ek na 'n spesifieke datum of 'n dag kyk, al die datums, al die departemente. Nou ja, dit was net 'n vinnige inleiding tot pivot tabelle. 'n Mens kan ure spandeer op pivot tabelle, meer gevorderde opsies, maar vir 'n begin dink ek is dit voldoende. Die laaste ding wat 'n ou sou wil doen is, as jou data in die oorspronklike datatabel sou verander, kan jy dan net op jou pivot tabel regsklik en daar is 'n opsie wat sê refresh. Dit gaan nie outomaties bywerk nie. So as ek teruggaan na die oorspronklike data toe en ek voeg nuwe data aan die onderkant by, moet ek teruggaan na my pivot tabel toe. Ek moet op hom regsklik en ek moet sê refresh. Nou ja, ek hoop dit het julle 'n goeie idee gekry van die kragtigheid van 'n pivot tabel. Ons gesels gou weer.